Nou, ons gaan nou aan vir oggend met ons boodskap en ons gaan klaarmaak met ons reeks. En vir ons besoekers, as jy graag wil weet wat die reeks is, dan kan jy dit gaan kyk op YouTube. Dit is alles beskikbaar op YouTube en ons is besig om te praat oor Moses en die lewe van Moses. So, en ek gaan vir jou vraag, en ons gaan vir oggend kyk na Moses. Oor hoe doen ek dit? Hoe doen ek dit om my lewe te leef? Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Eksodus 18 vers 14 tot 19. Nou sê hy daarso in vers 14, en toe Moses se skoonvader sien alles wat hy vir die volk doen, sê hy, wat is dit wat jy vir die volk doen? Waarom sit jy alleen en die hele volk staan voor jou van die môre tot die aand toe? En Moses antwoord sy skoonvader, omdat die volk na my kom om God te raadpleeg. As hulle saak het, kom hulle na my en dan moet ek regspreek tussen die partye en die insettinge van God en sy wette bekend maak. Maar Moses se skoonvader sê vir hom, die ding wat jy doen is nie goed nie. Jy sal heeltemal uitgeput raak. Jy sowel as hierdie volk wat by jou is, want die saak is swaar vir jou, jy kan dit nie alleen doen nie. Luister nou na my, ek sal jou raad gee en God sal met jou wees. Tot sover. Nou ons het die afgelope tyd vir die kerkmense, die lidmate wat hier was, het ons na Moses gekyk en ons het agtergekom dat in die lewe van Moses dat 'n verhouding met God jou in staat stel om uit te vind wie is jy. En hoe belangrik dit is om te weet wie jy is. Want jy sien, as ons nie weet wie ons is nie, kan ons nie 'n klomp vrae antwoord oor wie ons is nie. Ons kan nie 'n klomp antwoorde kry oor wat is belangrik vir my nie, waar pas ek in nie, en wat moet ek met my lewe doen nie. En ons het agtergekom uit hierdie hele gesprekvoering van 'n paar weke, dat dit, dat ons lewe uit fasette bestaan, en dat ons sekere goed doen, omdat ons in sekere fasette is, en hoekom doen ons dit, en ons het gesien, dat ons het gehoor oor wat moet ek doen, en vanmorgen kyk ons oor, hoe moet ek het doen. Nou Moses, word gereken as een van die grootste leiers in die mensdom, sy geskiedenis. Sy lewe raak die hele wêreld vandag nog steeds, want deur hom het 'n klomp slawe, 'n nasie, 'n volk Israel geword. Dit is groot goed wat hy gedoen het, maar ten spyte van sy lewe het hy 'n lewe op 'n manier geleef wat nie volhoubaar en goed was nie. En hy kon dit nie in sy eie lewe raak sien nie. Dit kon gewees het, dat hy so aangegaan het, maar op die ou end van sy lewe, sou niks van wat hy met sy lewe probeer het en gedoen het, sou hy nie dit bereik het nie. En dit sou nie in stand gehou geword het nie. Die gevaar wat ons vandag mee leef, is dat ons 'n eendimensionele lewe leef. Want jy sien, ons as mense kyk na en dink dat ons net iets moet doen. As ons vandag met mense praat en ons praat oor, dan gaan dit oor, ek moet iets doen. Maar die prentjie is soveel groter
as om net iets te doen. Die puntjie waarna ons kyk is, wanneer moet ek iets doen? Met wie moet ek iets doen? Hoekom moet ek dit doen? Waar moet ek dit doen? Wat jy sien, as jy een legkaart van jou puntjie mis in jou lewe, dan mis jy 'n groot deel van iets wat tot stand moes gekom het. En ek dink, dit is ook een van die redes hoekom mense se lewens in vandagse tyd so gebroken is, want daar is soveel legkaarte in ons lewens wat ons mis. Moses het gedink, hy doen nou 'n fenomenale taak. Hy het gedink, hy doen soveel groot. Maar hy kon. Hy was so besig met dit, maar hy kon alles verloor het. Wat hy kon gedink het, Here, ons, u seën ons. Jy weet, as jy gesien het, dinge val in plek, kan jy dink, Jesus, die Here seën ons. Ons is in die wil van die Here. Maar hy het die blinde kol in sy lewe geïgnoreer. Want jy sien sy perspektief was nie goed nie. Want waarop hy gefokus het, het hom as mens vernietig. En die eerste ding wat hy verkeerd gedoen het, was om sy familie, en jy kan daai gedeelte daar gaan lees, weg te stuur, terug te stuur, na sy skoonfamilie toe. En dit het gemaak, dat Moses op 'n plek was, dat hy nie 'n familie of 'n gesinslewe gehad het nie, dat hy op 'n plek was, waar daar geen sosiale koneksies was nie. Hy het geen vriende gehad nie. Hy was fisies afgetakel en moeg. En weet julle wat gebeur met hom? Sy hele lewe split. Sy lewe, wat soveel, en soos ons, soveel fasette het, soveel dimensies het, is besig om te verloor, en sy hele wêreld verklein. En hoeveel van ons lewens, leef ons, wat gesplit is, en ons wêreld verklein is. En 'n lewe, wat gesplit is, is nie goed nie. God wil hê dat daar goedheid in ons lewens is. Dit gaan nie oor, en dit is iets, en ek wil graag praat met kerkmense vanoggend in hierdie stelling, dit gaan nie oor hoeveel teksverse jy kan quote nie, of hoeveel teksverse jy kan opsê nie. Dit gaan nie oor dat jy so geestelik is, dat dit van jou af sal drup nie. Dit kan alles wees, maar as daar nie heelheid en gesondheid is nie, is dit nie goed nie. Is dit nie van God af nie. Jy sien, wat God wil hê, wat ons moet doen, wat ons moet aanpak, moet genesend en gesond vir ons lewens wees. Maar jy weet vandag, hoe ons leef, is om afgesny te wees van ons emosies. Jy weet, vandagse mense weet nie hoe om reg met hulle gevoelens op te tree nie. Wat ons word geleer, moenie voel nie, ignoreer jou gevoelens. Bely net positief. Maar dit split jou van jou emosies, van die emosionele gesondheid in ons lewens. En as jy nie glo dat dit met jou kan gebeur nie, kyk maar wat met jou gebeur. Ja, jy kan aangaan met hierdie emosionele armoede in jou lewe, maar leef so aan, en jy sien dit kom in op 'n ander plekke op in jou lewe, en jy raak
'n heel verwarde mens en jy kan nie verstaan wat in jou lewe aangaan nie. Jy kan nie verstaan wat aangaan met jou liggaam nie. Jy kan nie verstaan hoekom jou hele wêreld uit mekaar uitval nie. Want jy sien, omdat ons nie in voeling is met wie ons moet wees nie. Maar die Here in sy goedheid roep vanmôre vir my en vir jou. Sodat ons op 'n plek sal wees waar hy lewe en goedheid in ons lewens kan inpraat en inbring. En my volgende reeks wat ons gaan praat oor is, wat is lewe? Hoe leef ek? Maar wat doen God toe met Moses? Hy bring 'n heer toe in sy lewe. Nou dit is baie interessant, want Moses het hierdie unieke verhouding met God gehad. Jy weet, dink jouself in, hoe sal jy oor God wees en hoe God voel as hy met jou kom praat in 'n braambos? Of op so op direkte manier soos wat Moses daar op die berg was. Ek dink hy was, you will walk in the clouds. Maar hier kom God. En hy praat nie weer so met Moses nie, want as hy weer so met Moses gepraat het, dink ek sou hy dadelik en opgespring het en hierdie ding aangegryp het. Maar hy kom op 'n ander manier. En hy kom praat met hom, die Midianitiese priester, 'n ou wat nie eens dieselfde geloof of kultuur as Moses het nie. En hy sê, wat jy doen is nie goed vir jou nie. Jy kan nie so aangaan nie. Maar hoor ons God se stem in ons lewens. Want God praat met ons as mense op soveel verskillende maniere. Hy kan enige iemand enige iets gebruik om met my en jou te praat. Nou, daar is 'n assistiese gesegde wat so gaan. As iemand vir jou sê, jy's 'n donkie, lag daaroor. As twee mense vir jou sê, jy lyk soos 'n donkie, gaan kyk in die spieël. Maar as drie mense vir jou sê, jy lyk soos 'n donkie, aanvaar dit, want dit is dalk 'n feit. Watter boodskappe kom vanmôre na jou toe. Dalk is dit vriende wat met jou kom praat en vir jou sê, hoorie, ek is bekommerd oor jou. Kyk, dit gaan nie goed met jou nie. Wat gaan aan? Is dalk God wat so met jou praat? Is dalk jou liggaam wat vanmôre met jou praat, die moegheid, die frustrasie, die irriteerigheid? Dalk is jou energievlakke af. Dalk is jy so emosioneel dat jy soos 'n wipplank mannetjie is met jou emosies. Is daar God wat met jou praat om te sê jy is nie op die plek waar ek wil hê jy moet wees nie. Die vraag van môre is: erken ons die Jesus in ons lewens? Hoor ons dit wat God na ons lewens toe stuur? Wat met ons wil praat. Maar jy weet ons, as mense, kyk ons, as God met ons praat, dan dink ons God moet met ons praat, deur 'n engel, of deur 'n weerligstraal, of soos wat die kerkmense, deesdae hoor ek praat, die Here moet kom en ons zap. Maar weet julle wat, God het vir Moses gezap, maar hy het hom nog steeds op hy plek bevind, waar hy homself bevind het. En Moses kon nie aanbeweeg nie. Want wat hy probeer doen het, het hy probeer doen buite sy vermoë. Want jy sien, daar's 'n sekere goed wat God hom mee gehelp het en hy bereik het. Maar daar's sekere goed wat God my jou roep om nie te doen nie. Wat God het my en vir jou. Maar laat ek eers so begin om te sê,
baie keer wil ons buite ons vermoë goed doen, want ons is in hierdie kultuur groot gemaak, dat jy alles kan doen. En die gesegde is, ek weet nie of jy het al gehoor het, go big or go home. Dis hoe ons leef. En ons gebruik so makkelijk die tekstvers wat sê, Filippense 3 vers 14, ek is tot alles in staat, die Christus wat vir my die krag gee, so ek kan enig iets doen. Maar wat die tekstvers eindelijk beteken is, is alles wat na my kant toe kom, kan ek handle, omdat Christus saam met my is. Dis wat die Amplified so mooi sê. Hy sê, I can handle everything which comes my way. Ons beperking en dit wat God ons wil ingebruik is volgens ons persoonlikheid, ons gawes en ons roeping. Nou, vir ons besoekers, julle weet dit nie, maar my kerkmense weet dit al, ek sing baie mooi hiervoor, maar my mic word afgesit. Want as ek my mic sou aangesit het, dan sal daar nie meer vandag 'n kerk gewees het nie. Want jy sien, God het my nie geroep om 'n sanger te wees nie. Al probeer ek, al kry ek 'n stem oor planting, ek kan nie Pavarotti wees nie. Al wil ek graag, in die stort partykeer. Maar maak dit my useless? Nee. God het my nie die vermoë as deel om te sing van my roeping wat hy vir my gegee het nie. So ek moet dit wat God vir my gegee het in my beperkings, moet ek die beste doen. Dit geef nie vir my die ding, en dit is nogal so ding by die kerk, is ach, ek kan dit toch nie doen nie, so ek gaan dit nie doen nie. God het jou nie geroep om passief te wees nie, maar hy het geroep om die beste te wees met dit wat hy vir jou gegee het. En daarom moet ons op 'n plek kom, waar ons toelaat dat mense ons help om te bereik wat God wil hê bereik moet word. Want sukses lê daarin, dat ons mekaar sal help en saam met mekaar sal stap en saam met mekaar sal beweeg en mekaar sal dra. Maar toe jy toe by Moses kom, toe sê hy vir Moses, Moses, wat maak jy hier? Wat maak jy? Moses sê, ek is hier vir die mense. En jy sien, en die probleem is, ons as mense het 'n probleem met egos. Wat baie keer word ons egos gedryf deur verkeerde goed in ons lewens en ons mis die groter prentjie wat God vir ons in store het. Wat beteken, dink 'n bietjie daaraan, vir wie en vir wat jy iets doen. Dalk is jou paviljoen vir wie jy speel vanoggend, net 3 mense op. Dalk is dit jou ouers, jou ma, jou pa. Dalk werk jy en doen dinge om jou baas te impress. Want dit gaan baie keer oor verkeerde redes, hoekom ons iets doen. En ek wil vir jou vanmôre sê, aanvaar jouself ten spyte van wat ander mense sê of dink. Want God het jou alreeds op 'n plek gesit en het alreeds 'n uitspraak oor jou lewe gemaak. En dit is dat jy het vir hom die beste is. En ek wil afsluit vir oggend, deur dit wat ek vir oggend gesê het, is 3 goedjies wat ek gesê het. Nommer 1, ons moet leer om God se boodskap in ons lewens te hoor. Nommer 2, ons moet leef met God se vermoëns en beperkinge in ons lewens. Nommer 3, leef vir die doel en nie vir die ego nie. Heere, baie dankie
dat ons uit Moses se lewe kan leer wat het is om geroep te wees en te leef soos wat God wil hê ons moet leef. Daarom kom bid ek vir oggend, Here, vir elkeen hierso, dat ons sal hoor God se stem in ons lewens. Here, dat ons sal ervaar dat dit, selfs ek wat voel, ek kan niks doen nie, dat toch iets is, waarmee God vir my toevertrou het, om iets te doen, en dat die beste te doen, volgens my vermoë. Dat my doel sal wees, om God te behaag, en om alleen. Daarom bid ek jy vanoggend, dat hierdie boodskap, 'n werklikheid, in my lewe sal wees. En ek dank jy daarvoor. Amen.